so hier is 'n vinnige vraagie. Lê jy nagte wakker oor jou huisverband, jou voertuigfinansiering, die rentekoers wat bly styg en wonder jy elke maand of hierdie maand hoe jy gaan uitkom? Dan, as jy ja geantwoord het, is jy definitief nie deel van net 44 nie. AfriSkuld kan jou skuldpaaiemente konsolideer, sodat jy net een maandelikse paaiement hoef te betaal, en dit nog teen 'n verlaagde rentekoers en billike termyne. En vir so lank as wat jy by hulle aangesluit is, sal AfriSkuld jou en jou bates beskerm teen regaksie deur skuldeisers. Vul daai kontakvorm in by www.afriskuld.co.za en een van hulle vriendelike konsultante sal jou skakel vir 'n gratis assessering as ook 'n verpligting vrye kwotasie.